Het jy al agtergekom as jy 'n bekende verhaal weer hoor, dan leef jy jouself elke keer in dieselfde karakter in. Vat byvoorbeeld die barmhartige Samaritaan gelykenis. Ons sit onsself altyd in die posisie van die Samaritaan en ons weet die les daaruit is om vir ons naaste om te gee. Maar daar's ook ander lesse partykeer in 'n verhaal en dit kry 'n mens deur jouself in een van die ander karakters se skoene te plaas. So sê net maar in die reisiger wat daar langs die pad lê. Partykeer moet 'n mens in jou lewe ontdek dat jy ook met hulp aanvaar en hulp ontvang en hoe wonderlik dit is. Of jy kan jouself in die mense wat verby die reisiger gestap het en hulle in nie na hom toe uitgereik het nie se skoene plaas en dan ontdek jy weer wat maak jy nou mee as jy agterkom jy het iets gemis of jy het 'n fout gemaak. En dis so in die lewe ook. Dit help ons altyd om onsself partykeer in iemand anders se skoene te plaas en te dink, hoe voel dit vir daai persoon? Wat wil die Here vir my leer as ek met 'n ander perspektief na 'n situasie kyk? So ek vir jou nooi, wees oop vir wat die Here vandag vir jou dalk wil wys deur jouself bietjie in iemand anders se skoene te plaas.